ek dink vir afop 10, 20, 50 jaar sê ek elke jaar vir myself, ek gaan nou oefeninge doen, dat ek kan effentjies fiks raak, maar hoe ouder ek nou word, hoe moeilik raak het om die oggend in die bed uit op te staan. So ek gaan nou ja sê vir oefening hierdie jaar wat nou kom. Ek dink hierdie jaar is nou my oefenjaar. Een nee sê is nogal moeilik. Ek is baie mal vir sjokolade, verskriklik mal vir sjokolade. Ek eet hopeloos te veel, dit geef my sommer gal aanvalle en sit op my heupe. So ek dink hierdie jaar gaan ek definitief moet nee sê vir minder sjokolade. Ek gaan dit nie kan los nie, maar gaan minder eet. Okay. Dit klink so half as wat reg is vir my en dis ook 'n naai rigting. Ja, definitief meer oefening en meer water. Vir ja, ja, en, want dit, ek moet werk daaraan, en dan die nog, die ander is, sê nee vir brood en suiker. Ja. En nee vir skouspel as ons vra. Nee, Rara. Ja, gaan jy nie sê nee? Ek wil baie graag. Okay, ja vir Rina. Hulle vra my nie eers meer. Ja, maar ons kan toch seker wens, denk. Ja, was altyd iets om voor nee. Uit te sien. Nee, dank. Ek gaan leer kook. Dis want leer, maar jy kan mos. Ek kan bietjie kook, maar kan nie van 'n resep af kook nie. So my ek gaan eers leer lees. Ja. Ek gaan goed leer maak soos melktert. Okay. En bobotie het ek nog nooit lekker kon maak nie en ek dink ek gaan dit probeer doen. Mm-hmm. En ek gaan definitief probeer om nee te sê vir enige iets wat stres in my lewe veroorsaak. Enige ding is 'n slim wat hulle op my pad gaan bring wat vir my laat net voel daar stres by gewoonlik. Dis slim. Nee, dankie. Ek dink ook dis ek moet maar werk in daai rigting. En dan sal ek sal ook probeer ons 3 water drink. Ja, water. Water okay. Plek van en ek sal my bobote resep vir jou gee. En ek moet nie dit vir julle sê, dit is vir my baie spesiaal vandag ons 3 saam. It's like been there, done that, got 2 t-shirts. Nee, 2 t-shirts. Jy 3. 2 t-shirts. Okay, hoeveel wil jy? Voor en agter geskryf.